Maar Laurens, jy sien, hier is ek besig om 'n hele pot fetch te koop. En met amarula, groot klein bobbeltjie, alright, klein bobbeltjies, verskoning, terwyl ek besig is om my favorite game te speel, Elsa van Hercules, terwyl ek baie fake money wen. En wie wil nou in elk geval prons eet wat gemaak is, wat die liewe vader gemaak het om shark mee te vang. As mens kan lekker fetch eet swaar. So, en daar, by the way, daar kry ek 'n bonus ronde. Daar sê, daar kry ek 8 vriespinne swak. So swaar hierdie fetch maak ek spesiaal vir jou. Elke blokkie van hierdie fetch wat ek eet, gaan ek spesiaal aan jou ding. So eet jy maar lekker jou prons, ek gaan lekker my fetch eet. Dankie swaar, love you.